en 'n unieke gedagte van die prefekkorps met hulle ouers om iets blywends daar te laat vir die volgende geslagte wat kom. Wie weet, miskien is dit ook dan 110 jaar. Ons sal nie weet nie. Maar hier is 'n pragtige tradisie wat vandag geskep word by Laerskool Louis Trigard, saam met ons 110-jarige fees. Ek wil graag persone bedank wat baie tyd en energie en geld gegee het, sodat ons hierdie klokseremonie hier kan hê. Die idee met hierdie klokseremonie is dat aan die einde van die jaar gaan die graad 7's hier deurstap en hulle gaan die klok lei om ons dan te groet, vaarwel toe te wens. Maar die idee is ook dan volgende jaar ons nuwe graad 1'tjies wat ook die geleentheid gaan hê om hierdie klok te lei. En dan, as dit so mag wees, dat hulle na 7 jaar weer die klok gaan lei wanneer hulle van Laerskool Louis Trigard afkom.